Henny van Vuren se boek Apartheid, Guns and Money maak opspraakwekkende onthullings. Die gekonkel van die Suid-Afrikaanse regeringselite is nie 'n nuwe ding nie. Van Vuren skryf oor geheime bankrekeninge, spioene, bedrog en die onwettige wapenhandel onder andere. Henny, baie welkom. Wat was die sneller vir hierdie ondersoek? Jy weet, so wat het jy gemik om te gaan uitvind? Ja, ek en kollegas Waldemar het jarelank al oor die wapenskandaal geskryf, die Zuma wapenskandaal, ANC wapenskandaal waar ons weet. Maar een van die vrae wat ons gestel het is waar vandaan het korrupsie vandaan gekom? Ons het altyd hierdie gevoel 28 April 1994 was die begin van die korrupsiestorie in Suid-Afrika en dit het nou tot hierdie staatskapingsbedryf geword. En die vraag was wat het gedurende apartheid gebeur? En natuurlik was meeste van die dokumente wat ons gesoek het, het ons het geglo daar was geen dokumentêre bewys nie en ons het probeer om uit te vind wat nog in die argiewe in Pretoria sit. En dit was 'n proses, dit was oor 5 jaar het ek en 'n span kollegas deur verskeie argiewe gewerk en hierdie dokumente deur miljoene dokumente deurgewerk en toe van die feite uit het die feite uitgekom oor 'n netwerk soos jy gesê het van mense wat wat geld uit die sanksies bedryf gemaak het. So dis sanctions busting so mens in Engels miskien kon sê. Wat is 'n klassieke voorbeeld van die tipe korrupsie wat jy beskryf? Is dit jy weet is dit die tipe self is dit selfverryking of is dit om sanksies te ondermyn ten einde tydens apartheid wapens te koop vir die SAW byvoorbeeld. Ja, dis reg wel, Dimas. So ons het nie in byvoorbeeld ons nie 'n groot huis in Switserland gekry wat aan PW Botha behoort het nie. Maar die stories is anders. Daar's nie 'n geval van Kandla nie, maar dis eerder 'n geval van 'n van die hele staat wat amper soos 'n kriminele bedryf gevoer was gedurende apartheid. Van die laat 70 jare tot amper 1994 weens die wapen is sanksies die boikot wat tydens hy tydperk in plek was het die regering 'n masjinerie ontwikkel om sanksies te bust sanctions soos hulle sê en dit het natuurlik ook 'n netwerk van banke benodig. En ons het probeer om uit te vind waar die geld heen is. Dit was nie net 'n vraag van wie wapens verkoop het aan die apartheid regime nie, maar wat het Kriegskor en die SAW gedoen om geld uit die land uit te vat en hoe watter banke daarmee gehelp en toe kom ons af op 'n bank in België. Dis 'n klein bank, maar een van die groter banke vandag in Europa, Kredietbank. Die naam van die bank is Kleinbank. Dit is nie, dis Kredietbank. O, Kredietbank. Kredietbank in België en Kredietbank het 'n susterbank in Luxemburg gehad, Kredietbank Luxemburg. En die bank het oor 'n periode van amper 17 jaar homself verryk natuurlik, maar hierdie masjinerie uitgebou saam met Kriegskor wat 'n kantoor in Parys gehad het. Daar was 30 Kriegskor offisiere in Parys gestasioneer. Van hulle het diplomatieke paspoorte gehad. En saam met die bank het hulle frontmaatskappye gevestig in Panama en Liberia. En toe deur ons navorsing het ons amper 850 van hierdie bankrekening uitgevind. En dit was regtig 'n geldwasery systeem waarin Kriegskor in hierdie tydperk betrokke was. Wat het die van die vennote wat die regering toe gehad het oor see, private maatskappye en ander regerings, het ook sekerlik gemik om na 94 korrupte verhoudings veral rondom wapens wat mense kon sê inherent korrupte bedryf is, voort te sit. Ja, definitief. Die wapenbedryf was natuurlik baie belangrik in daai laaste jare van apartheid. Ons het die Bosoorlog was gevoer en die bedryf handel die wapenhandelsbedryf was baie belangrik. Maar die wat vir ons belangrik was om te sien wat was eintlik die uitwerking van hierdie netwerk en wat was die uitwerking op hierdie demokratiese periode. En wat ongelooflik is, is dat van die wapenfirmas wat wapens aan PW Botha verkoop het, waar daar noue kontakte was, Botha het self Frankryk toe gevlieg om met Thomson CSF, een van die groot Franse maatskappye, om met hulle te ontmoet, van die laat 60e jare onwards. Maar ons het gesien hoe Thomson CSF recht hier die 60, 70, 80 jare die handel met wapenhandel gevoer het. En in die 90 jare het hulle toe self 'n kantoor
in Suid-Afrika gevestig. En die firma het homself hernoem en is vandag Thales. Thales was een van die grootste spelers in die wapenhandel, in die arms deel van die laat 90 jare. En is natuurlik die firma wat betrokke was, ons glo betrokke was, aan omkoopgeld aan president Zuma self te betaal. So dis 'n firma wat vir amper 40 jaar lank een geskiedenis het van omkoperij en wapenhandel in Suid-Afrika. So, in termen van cijfers en rande, waarvan praat ons hier? Hoeveel geld is bestee? Omtrent in vandagse se waarde is het omtrent half triljoen rand, so dis 500 miljard rand wat bestee is deur die spesiale verdedigingsrekening tussen 1974 en 1994. En julle praat van frontmaatskappye in Liberië en allerlei ander plekke hier in die voorkant van die boek. 39 in Panama, 76 Arms Corps front companies in Liberia. Is dit die sancties wat het nodig gemaakt het om so geheimsinnig hieroor te wees? Of was die regering ook bang vir wat die Suid-Afrikaanse publiek daaroor sou sê? Ja, ek dink dit is al twee kante van die argument. Op die een kant was het natuurlik sancties en dit was hulle moes probeer om die geld uit te kry sonder dat buitenlandse regerings of ander mense wat nie betrokke was by die handel self informatie daaroor gekry het nie, maar daar was natuurlik ook wetsontwerpe na die tydperk wat dit baie moeilik nie net baie moeilik, dit was natuurlik krimineel vir Suid-Afrikaanse journaliste om oor hierdie sancties bedryf te rapporteer. En ek dink dit is natuurlijk ook een van die, it's one of the great lessons from our past, is ons kan nie bekostig om hy self te, you know, we cannot make those same mistakes again of preventing investigative journalists from undertaking the kind of work that stopped us from telling this story during apartheid. And this time around we know a bit more about what's going on, perhaps. You also write about Dulcie September who was killed. Did she have information about sensitive South African deals with France? Yeah. So Dulcie September, I think, is a very important character in the book, a story of men. Many of them are white men like myself in this book. But of course, Dulcie September is this extraordinary, courageous woman who's based in Paris, working for the ANC, and is investigating links between French arms dealers and South African arms dealers. At the same time, we find extraordinary evidence in the South African archives that show how the heads of French intelligence are meeting with the head of South African intelligence, providing their missiles. Dulcie September was working in this environment. The French Prime Minister, later President Jacques Chirac, is one of the people who certainly is supporting Pretoria and is drawing his own favor out of this process. And we believe that we couldn't identify the killer of Dulcie September. We had some leads that we were following throughout. But what we have been able to, I think, better expose is the environment in which she worked. If she was even able to expose a little square patch of that, very many, many powerful men had a good reason to murder her. Henny, is daar onbeantwoorde vrae waarmee jy nog worstel? Ek weet, onlangs in die nuus was die Absa Bankkorp lewensboei onder andere gewees, so 6 maande gelede, wat baie mense weer laat sê het, die vorige regering was baie meer korrup as wat ons weet. Is daar nog vrae wat jy moet beantwoord? Ek dink dat baie vrae wat ons as a nasie moet vra, en dan baie van die antwoorde lê nog in die verskeie argiewe. En een van die dinge waarvoor ons vra, en ek dink as baie ander organisasies wat dieselfde doen soos Open Secrets, is dat die hele apartheid argief eintlik vrygestel moet word. Ek dink ons moet 'n kans kry vir jong Suid-Afrikaners om deur hierdie argief te werk, sodat ons as 'n nasie ook ons verlede kan verstaan en net daardeur, dink ek, kan ons vorentoe beweeg. Is daar nie ook dokumente vernietig nie? Daar is definitief amper 44 ton dokumente vernietig, maar daar was, soos ons self gesien het, is daar leda bokse en honderde bokse vol dokumente vandag wat nog in Pretoria is, en hulle wag vir bedrywige navorsers om daar te werk. En mense wat weet wat daar aan staan is besig om te sterf. En ja, dis reg. En die baie dankie. Dank.